Hallo en welkom by Nagskof. In Môre se Republikein kan jy meer lees oor liggame wat vir wetenskap geskenk word. En voordat jy vra, ja, jy kan as 'n Namibiër jou liggaam skenk vir wetenskap deur dit aan die Universiteit van Namibië te skenk. Spesifiek hulle mediese skool, as jy daar wil betrokke raak, stuur gerus 'n e-pos aan apoolman@unam.edu. Dit is apoolman@unam.edu. Alles klein, alles aan mekaar, en dan kan jy meer inligting kry, asook die vorms wat jy moet invul vir hierdie proses. So natuurlik, jou liggaam word nie geskenk terwyl jy nog lewe nie. Iets moet eers met jou gebeur. So nadat mense sterf, word hulle liggame dan vir UNAM se mediese skool geskenk, waar mediese studente meer leer oor die menslike liggaam en daar kan ook navorsing op hierdie liggame gedoen word. En UNAM sê hierdie is geweldig belangrik vir hulle mediese studente, omdat hulle mediese studente uit handboeke kan leer en verskillende sisteme binne in die menseliggaam kan sien en in modelle en dalk selfs video's. Maar UNAM sê dit is baie, baie belangrik vir hulle opvoeding dat hulle op mense leer en op regte liggame waar al die sisteme bymekaar is. En dit is glo baie verryklik tot hulle opvoeding. UNAM sê hulle sorg dat elkeen van die liggame wat geskenk word aan wetenskap met die uiterste respek en menswaardigheid hanteer word, en hulle sê ook daar is aan die begin van elke semester 'n roosseremonie ter ere van diegene wat hulle liggame vir wetenskap skenk. UNAM sê dit is vir hom baie duur om liggame in te voer van ander lande wat tans die reëling is. Hulle sê hulle kort minstens 10 liggame 'n jaar en hulle sê dis vir hulle baie duur om liggame in te voer van ander lande, en dan ook baie logistiek wat daaraan verbonde is. So hulle sê Namibiërs wat hulle liggame skenk is nie net 'n teken van nasionale trots en landstrots nie, maar ook help dit hulle as 'n universiteit om die volgende generasie dokters en mediese personeel op te lei. Dan op die agterkant van Môre se Republikein is dit weer tyd vir Kollig, ons kuns- en vermaakblad. Ons rubriek deur Barry de Klerk, the movie guy, gaan nog steeds aan. En hierdie week kan jy meer leer oor dans in die teater. Maar asseblief, ek wil baie duidelik wees, moet nie in die teater opspring en dans nie. Dit gaan steurend wees vir die ander mense. Maar twee films wat heel toevallig handel oor dans. Een van hulle, John Wick story. Ek weet dit klink vreemd. Een van hulle, John Wick story oor dans, en die ander een dalk nog vreemder, 'n aanpassing van 'n Stephen King kortverhaal wat ook handel oor dans. So lees meer daaroor in Môre se Republikein. Dan